Hallo kykers by die huis. Ons is vandag op die Vaalrivier onder die barrage, die eerste keer hierdie jaar. Ek kon nog glad nie hier kom visvang met die vloede nie. Ek het daarom so 3 weke terug onder Vaaldam het ek daarom 'n geelvis kon vang. Dit is begin Junie nou, dis winter en dis lekker om weer onder die barrage te kan kom vang. En ja, ek is hier so saam met die ou, saam met wie ek 'n maat deel. Daar is hy. En ja, ons gaan kyk wat kry ons vandag. Ons gaan 'n bietjie troll. Hopelik hou die dag vir ons mooi dinge in. Dis nou so 3 weke vanaf die rivier weer normaal vloei. So ek wil kyk wat se visibility. En ek sal sê dis redelik goed. Ek weet nou nie of julle so mooi op kamera kan sien nie, maar dis om en by 50 cm wat meer as genoeg is. In die verlede was die Vaalrivier baie vuiler. As jy 30 cm visibility gekry het, was dit goed. Maar afgelope paar jaar, veral met die waterslaai, het ons redelik mooi visibility. So 50 is meer as goed genoeg. Rapala Shad Rap Elite 5.5 cm. Dis waarmee ek moet sukkel. Elke Saterdag op die rivier. Rapala Shad Rap Elite 5.5 cm. Waar gaan hy? Kyk, kan julle sien, strol bietjie. So op die oewer is daar so bietjie klippe. Maar as jy kyk op die fish finder, daar daai punte wat ek gemerk het, kyk daai mooi onderwater struktuur. So ons krol verby hierdie onderwater struktuur wat mens nooit sou geweet het hier is sonder 'n fish finder. Kyk, geelvis, eerste keer na die vloede weer op die Vaalrivier onder die barrage. Dis vroeg Junie. Dis lekker om weer hier te wees en ek het goud aan my lyn. Laat jy my nou. Daai vroegoggend een klein baber gevang. Daar is dit winter. Sy. Is nie 'n massiewe vis nie, hy is wat seker amper 2 kilos. Is lekker om weer op die Vaalrivier te wees. Eerste geelvis onder die barrage hierdie jaar. Hierdie jaar kon ek nog glad nie op die water kom nie. Maar ja, hierdie is nie 'n slegte begin nie. Seker so 2 kg vis. Rapala Shad Rap Elite. Ja, hopelik kry ons nog water vandag. Okay, goed release. Ons het net begin trol. Net ingegooi. Dis my broer aan. Snor. Ek moet net vir Albert vertel hoe winter en ons het ons dan. Asai. Klein babertjie op die trol. Nes ons begin het. Rapala Chocolate Shad Rap. Een van my gunsteling Rapalas wat baie sukses gehad het. Ek keer net 'n babertjie. Verbasend hoe aktief hierdie outjies is as dit koud is. Anyway, vat jy. Dit was 'n vreemde byt. Stok het net bietjie plat getrek. Toe begin hy skielik lyn vlak. Hierdie skutte voel soos 'n of 'n haber of 'n Lyk nogals hoog in die water. Modderbekke wat gevelhoek is doen dit ook. Die lyn maak so 'n lekker esse. Hol pas op die vel, joh. Modderbek in die hol. En in die hardloop. Dis 'n mooi maddy. Ja, hy tel nou nie regtig nie. Ja, so dis nou wat gebeur as jy met daai mangrove inline hoeke vang wat so vlamskerp is. Partymal trol jy net naby 'n vis verby, soos 'n maddy, en dan sal daai skerp hoeke in 'n, of weet in die buikvin hierso of in die rugvin hierbo, sommer in die stert hak, en dan omdat daai goed so skerp is en so dodelik is, dan vang jy hulle en dan raak jy so 'n bietjie excited. So seker ironies dat jy kan kla dat 'n hoek te skerp is en te goed visvang, maar dit is nou maar partymal deel van die pret. So hierdie modderbek gaan vrieskas toe vir aas vir 'n volgende trip. Dis wel nou 'n velhoek maddy, maar daarom is dit nie 'n bass. Ja.